Helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien, U is die lig, mag die lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan jubel oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink,
balsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met ulseer, tot die hele wêreld kan sien dat u genees. Mag u troos hier deur ons weet. Eer u woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verbly, tot die hele wêreld kan glo dat u bevry. Mag u hoop hier deur ons gee. U is koning hier oor die aarde, die mense vra na u wil om u te eer, tot die hele wêreld kan juich dat u regeer. Laat u ryk hier in ons kom, laat u ryk hier in ons kom, laat u ryk hier oor helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien u is die lig. Mag u lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied vir die volke, 'n pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan jubel oor u naam. Mag u lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met ulseer, tot die hele wêreld kan sien dat u genees. Mag u troos hier deur ons weet. Eer u woord gee hoop aan die nasies,
Elders skyn die lig vir die nasies, 'n vreugdeglans om die mense te verlig. Môre, kan jy nou hoor? Hele wêreld kan sien U is die lig, mag U lig hier deur ons skyn. Vrolik klink ons lied. Môre almal. Baie welkom. Dit is vir my regtig so voorreg dat u gekom het en ons gaan saam luister wat die Here vir ons wil sê. Ja, om hierdie ding net te verstaan eers. Kom ons maak hom net stop. En dan maak ons die een toe. Maar hoekom, watter knoppie moet ek druk dat ek daar kom? Nee? Nee, ek wil daar kom eers. Toch, jammer. Maar daar is hy bo. Kyk, bo wys my gesig, maar nie onder nie. Dit is reg. Nie moet die gesig nie. Okay, want die PowerPoint gaan ek nou opsit. Okay. Dankie. Ons moet net seker maak dat die mense wat Engels gebaretaal nodig het, dit kan kry. Maar ons wat hier onder sit is Afrikaans, so moet kyk my gebaretaal. Reg? So kom ons begin. Gaan nou kry, ons moet net by die begin. Eers heel bo kom. Die muis is bietjie weggesteek. As hy. So, nou kan ons gou kyk. Dit is vakansie, maar wie verjaar vandag? Niemand. Wie verjaar hierdie week? Môre Eddie, welkom. Ek weet ons is bietjie vroeg, maar welkom. Ek het net gou gaan sit. Philip? Okay, jy's baie welkom, hoor. Ek ken jou sussie. En ek het gedink toe jy inkom, dis Elise, die ding nie, haar hare is anders. Baie welkom, hoor. Baie welkom. Dankie Philip, dat jy vir my herinner het. Jy verjaar nie, miskien nie? Hierdie week, donderdag. Wow, so kom ons wens haar geluk. Mag die Here vir jou seën, die nuwe lewensjaar, dat jy dit met vreugde kan ingaan, en weet die Here is altyd saam met jou. Okay. Ons het nou, toe julle ingekom het liedjies al gespeel, maar nou gaan ons saam sing, want ons is almal een groot familie, en almal moet weet julle is baie welkom. Ons is almal hier tesaam, vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou, en daardeur is ons nou sy eiendom.
soos wat hy vra, en leer om te verdra, en liefde na te streef. Loof hom, Christus die Heer. Ja, dit is wonderlik. Jesus Christus is koning in ons lewe. En daarom kan ons weet, as ons hier by mekaar kom, want die kerk is ons wat gelowiges is. So ons kan ook weet, Jesus Christus, wat in ons woon, is saam met ons. Ons kan lees, genade en vrede vir julle, van God, ons Vader, van Jesus Christus, die Here, en van die Heilige Gees, wat ons troos. Dankie dat ons ook weet, waar 2 of 3 mense saam by mekaar kom, die Here is hier saam met ons. Ons kan ook nou sê, ons gaan die kers aansteek, wat vir ons kan herinner, dat God, wat die donker wegneem, Jesus Christus is die lig, is saam met ons. So ons gaan die kers aansteek. Ek dink ek gaan vra, wie is die jongste te aanbou? Gaan jy die kers vir ons aansteek? Jy moet hom net daar druk, hoor. Hier. Dankie. Net eers 'n bietjie warm word. Maar onthou ook, die kers help vir ons herinner, dat God is altyd saam met ons. Jesus het gekom na die wêreld, om lig te wees in die donkerte. So ook wanneer ons hier uitstap, die lig gaan saam met ons. Nou gaan ons luister nou na 'n lied, want ons het nou gesê, God is saam met ons. Nou gaan ons ook, julle kan net so bly sit, nie nodig om op te staan nie en kyk. Nee, wag, ekskuus, ons gaan net eers gou lees, wat is belangrik. Die disippels het gepraat, en hulle het nie die fariseërs, slim mense, wou vir Jesus vasvra, en gevra, wat is die belangrikste van al die wette? Want die Jode, Israel mense, het baie wette gehad, wat hulle moet onderhou. En Jesus se antwoord, die belangrikste wet is, julle moet luister, mense van Israel, die Here ons God, is die enigste Here, en jy moet vir jou God, die Here, lief wees met jou hele hart, met jou hele lewe, en met jou hele verstand, en met al jou kragte. Die tweede, wat net so belangrik is, ons moet lief wees vir ander mense, jou naaste soos vir jouself. Jy moet ook lief wees vir jouself. Daar is nie 'n ander wet wat meer belangrik is nie. En die slim mense sê toe vir Jesus, ja, goed geantwoord. Dit is waar, daar is net een God, daar is nie 'n ander God nie. Ons lees dit in die evangelie van Markus. Nou gaan ons luister. Net gou vir die Engels.
Ek wil hê julle moet kyk na die prent en dink aan jou eie lewe. As dit jy is wat daar staan, alleen, daar's niks rondom jou nie. Die toekoms, ek kan nie sien nie. Dit lyk ver af of 'n mens geboue sien, maar dis onseker. Maar daar's een ding wat ons van seker is, en dit is, dat God saam met ons is. Ons is nie alleen nie, want God is bo alles. God is nie hier op die aarde vasgevang nie. Maar wonderlik, die groote God wat almagtig is ook die God wat vir my en vir jou gemaak het, wat weet hoeveel hare is op ons kop. Dit is die God wat ons aanbid. With every thought and every word, with every breath and all that I am, I want to love you as long as I live, for you are my God. I surrender all. With every step and every plan, with everything that's in my heart, I want to serve you as long as I live, for you are my King. I surrender all. Ons bid saam. Ons Heer en Hemelse Vader, dankie. Dankie dat ons kan, ja Here, vanoggend sê, ons gee alles oor vir U. U is in beheer van ons lewens. Elke een van ons wat hier sit, het ons eie gedagtes, ons het ons eie storm, lewe of vrede binne-in. Dankie dat ons weet, U ken dit. En U beloof vir ons, waar 2 of 3 mense saamkom, is U ook saam met ons. En dankie dat ons dit kan weet vanoggend, Here. Help asseblief ook nou, as ons die woord gaan lees, die boodskap, dat ons dit sal verstaan, Here, dat ons dit sal kan op ons eie lewe kan inkyk, in ons eie hart en in ons verstand, kan weet, U praat met ons, Here. Ja, ons wil sê, spreek, Here, U diensknegt luister. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Voor ek begin, is daar iemand in ons familie, gemeente, kerk, vir wie ons moet bid, wat miskien siek is, wat miskien probleme het, wat ek nie van weet nie? Nicolaas? Nicolaas vra dat ons asseblief sal bid, dat die duiwel nie vir hom sal aanval nie, want mense beskuldig vir hom,
dat ou stories kan weggaan. Ons sal vir jou bid vir dit, hoor. Dankie, Nicolas. Dit is wat ek opgesit het, elke dag hoor ons op die nuus, op die Kaapse vlakte, hoe baie mense daar doodgemaak word. En dit is waar, ook hier in Woester het ons 'n gedeelte, Eiween Park, waar mense ook sommer net as gevolg van bende geweld doodgemaak word. As ons so kyk, dan lyk dit nie goed, dan voel ons bekommerd, en ek dink ook ons jong mense kan wonder, waarheen gaan dit? Hoe gaan dit? Want die mense wat hier begrawe word, is jong mense, want dit is bende geweld, kinders wat doodgemaak word. So dit sluit aan by wat Nicolas gesê het, mense wil ander mense net afbreek, maar dit is nie wat God se hart is vir ons mense nie. Ons kyk na die prent, mense sit by mekaar en gesels. Is ons bereid om in te gaan daar waar so baie mense doodgemaak word? Is ons bereid om daar in te gaan? Of is ons 'n bietjie bang? Ons is net bly as dit nie hier naby ons gebeur nie. Maar vanoggend se boodskap gaan ons sien dat God se hart is nie dat mense moet doodgaan nie. God se hart is liefde, nie haat nie. So as ons dink, wat gebeur in die wêreld, daar's baie misdaad en moord. Vanoggend gaan ons lees in die Bybel, in die boek van Jona. Jona, nou ons almal ken die verhaal van Jona. Jona is 'n profeet. Nou gewoonlik Ou Testament profete het 'n opdrag gekry van God, dat hulle moet gaan praat oor wat gaan gebeur in die toekoms, of hulle moet gaan praat oor wat nou gebeur. Jona was 'n profeet in die tyd min of meer van Hiskia. Jona het in die tyd van koning Jerobeam het hy geprofeteer. Maar nou, die verhaal van Jona is geskrywe vir die mense van Israel, wat na die tyd van ballingskap, so die Israel mense het nou teruggekom in Jerusalem, dit gaan goed, daar's redelik vrede, die mense se lewe gaan aan. En Jona kry hierdie opdrag van die Here, wat vir Jona baie ontstel het. Want Jona weet, hy is 'n profeet, so hy weet wat is sy werk om te doen. Maar die mense met wie hy moet gaan praat, is slegte mense. Hulle maak ander mense dood. Hulle is moordenaars, hulle is wreed. Hulle naam is die Assiriërs in daardie tyd, die ou tyd. So wat gebeur? Jona het sy eie worsteling en hy moet besluit, gaan ek luister na God se woord, gaan ek luister na die opdrag, of gaan ek self doen?
Nou gaan ons gou lees die verhaal. Kom ons lees eers dan. So dis Jona 1 vers 1 tot 16. Eintlik die eerste boek. Die profete boek van Jona is eintlik 'n verhaal. Dis 'n storie. So daar's Jona en ons lees. Die Here het met Jona gepraat. Jona was die seun van Amittai en die Here het gesê vir hom, jy moet gereed maak, jy moet na die groot stad Ninive moet jy gaan. Jy moet daar met die mense gaan praat en jy moet vir hulle sê, God gaan vir hulle straf, want God sien dat dit baie sleg gaan daar. God sien die slegte gaan net aan en aan en aan en word erger. So God se hart is bekommerd oor die mense van Ninive. God sien dit raak. God sien dat hulle het baie sonde wat hulle doen. Jona het gereed gemaak, maar Jona se plan was anders. Hy het sy eie planne gemaak. Hy het besluit, maar hy gaan na Tarsus. So Jona wil vlug. Hy wou wegvlug van die Here af. Is dit moontlik? Kan 'n mens van die Here af wegvlug? Nee, 'n mens kan nie, want God is oral. Maar Jona, wat hierdie profeet is, 'n profeet se werk is om naby aan God te wees. 'n Profeet is geroep deur God self. Maar Jona wil weg van God af. Jona neem sy eie besluit om weg te gaan van God af. En Jona het gewoon naby Jerusalem. Nou die grootste bote, die hawe in daardie tyd was by Joppe. Vandag is daai gedeelte Jaffa, maar in die ou tyd was dit Joppe. Dit was een van die oudste hawes, want die groot skepe het daar ingekom. Nou Jona het dit geweet, en Jona het geweet, as hy wil wegvlug van die Here af, dan sal hy dit goed moet doen, en hy besluit, hy gaan een van daai groot bote, wat bo en onder, wat vrag vervoer, hulle het baie goed wat hulle wil koop en verkoop, so die boot is baie groot, hy besluit, dit sal 'n goeie wegkruipplek wees. En Tarsus is eintlik in daai ou tyd Spanje, maar eintlik het die mense van die Ou Testament daai tyd, het nie geweet wat daar aangaan nie. Dit was vir hulle die onbekende gedeelte. Maar waar Ninive was die Israeliete was in ballingskap in daai deel. Dit was vir hulle bekend. So Jona het geweet wat daar aangaan. So as ons hier lees, God het vir hom geroep. Jona maak gereed. Jona moet gaan na Ninive, maar hy gaan teenoorgestelde rigting. Hy wil gaan na Tarsus. So hier's teenoorgesteldes. God roep vir Jona om te gaan profeteer, om naby aan God te wees, maar Jona gaan weg. En Jona gaan na die stad Joppe. Ek gaan dit opplak, dan kan ons beter verstaan. Tarsus is hier.
Jona het geweet, daai skip gaan nie na Ninive toe nie. Daai skip gaan na Tarsis. Waar is Tarsis nou hierdie? Daai kant Tarsis. Maar Jona gaan af na Joppe. Hy het eers na die stad Joppe gegaan. Daar was die skip. En Jona betaal om te kan opklim. En toe hy betaal, die mense het seker gevra, nou wat wil jy maak? En Jona het min gepraat. As ek lees, dan sien ek Jona se woorde is min. Hy het net betaal en gesê, maar ek vlug. Ek wil op die skip klim, want ek moet weggaan, ek vlug. Hy wou saam met die ander mense na Tarsis gaan. Hy wou wegvlug van die Here. Is 'n prentjie. Nou kan ons mooi sien, waar was Jona? Jerusalem. Ninive is op. God roep vir hom om op te gaan. Maar Jona gaan af. Hy gaan Joppe toe. En dan vlug hy van die ooste na die weste, teenoorgestelde kant, na Tarsis. Hierso, hy vlug. Teenoorgestelde as wat God vir hom sê. Dink aan ons eie lewe. Neem ons nie ook baie keer besluite wat heeltemal teen is, as wat ons eintlik weet wat moet gebeur nie. Dit is Joppe, dis die hawe stad, soos wat hy vandag regtig lyk. En in Joppe staan nou 'n man wat wil op die skip gaan, sy naam is Jona, maar hy is ontevrede. Hy is stil. Maar ons het gelees, God het vir hom geroep om te gaan praat, want 'n profeet se werk is om te gaan praat. Die opdrag wat hy gekry het, is om te gaan na Ninive. Gaan die binneland in, gaan na Ninive. Maar Jona vlug na Tarsis. En wat gebeur, toe hy nou op die skip geklim het, daar begin 'n sterk wind waai. Die wind kan ook, ons weet die Heilige Gees werk ook deur wind, deur vuur. Die naam Jona beteken duif. Nou ons weet nie eintlik veel wat hulle skryf daar, wat dit alles beteken nie, maar dit is maar ook vrede. Maar Jona het nie vrede binne in hom nie. Jona is op 'n plek wat nie goed is nie. Hy is in 'n storm. Die Here het 'n baie sterk wind gestuur en 'n groot storm het op die see opgekom. En die skip het amper gebreek, het amper vergaan. Dit het gereën en die wind het gewaai en die matrose moes vashou en hulle het geskree. Daardie tyd het die mense baie afgode aangeglo. Die God van die son en die God met 'n klein lettertjie van die see. En hulle het gebid, maar die storm het eintlik net erger en erger geword. Daar kan ons sien, die mense hou vas en hulle maak die seile alles en hulle bid vir hulle gode. Hulle gooi van die goed af. Ons lees, die matrose op die skip het baie bang geword. Hulle word bang, want hulle is binne in 'n storm. Elkeen het vir sy God gebid en gevra. Hulle het die vrag wat op die skip was, die goed wat hulle wou gaan verkoop het, moet hulle afgooi, want die skip is te swaar, hulle vrees vir hulle lewe, hulle is bang, hulle is doodsbang. Waar's Jona? Jona lê in slaap onder in die skip.
Jona het afgegaan na onder toe. Tweede keer wat ons nou lees, Jona gaan af. Hy lê en slaap. In 'n diep slaap. Hy was vas aan die slaap. Jona weet nie eers dat die mense, die matrose, so sukkel om hierdie skip net reg te hou nie. Jona wat die profeet is, lê en slaap. En die matrose en die kaptein van die skip begin kyk, maar waar is die man wat ons opgelaai het? Waar is die vreemde man? Want die mense van die skip is nou regtig baie bekommerd. Hulle weet nie meer wat hulle kan doen nie. Hulle probeer om te red, maar hulle kan nie. En die kaptein gaan af onder toe en hy gaan maak vir Jona wakker. Hy moet hom skud om hom wakker te kry, want Jona vlug. Is ons nie ook partykeer, as ons vlug, dan is dit asof ons aan die slaap is. Ons wil liewer nie weet wat daar aangaan nie. Ons vlug so ver weg van die Here af. Die kaptein het afgegaan en gesê, hoekom slaap jy? Staan op en bid vir jou God. Miskien sal hy dan dink aan ons, sodat ons nie sal sterf nie. Ja, want dis waar, Jona se God is die God wat regeer oor lewe en dood. Maar die matrose is heidenmense, hulle weet nie dit nie. Maar Jona weet dit, want Jona weet wie is God. En die matrose sê vir mekaar, ons het nou al alles gedoen, kom ons trek looitjies, amper soos dobbel, om te kyk, wie is dit, wie se skuld is dit? Is dit nie wat ook baie keer gebeur, as ons in 'n storm is, in ons lewe, die storm, dan begin ons mekaar blameer, maar wie se skuld is dit? Wie se skuld is dit? Die mense het ook dit gedoen, maar hierdie storm, wie maak dit? Wie veroorsaak dit? Jona kry die pyl, die looitjie wys na Jona. En nou kan Jona nie meer stil bly. Hy moet praat. Ons kyk wat sê Jona. Hulle vra vir hom, nou wie se skuld is hierdie storm? Watter soort werk doen jy? Van watter land af kom jy? Waar kom jy vandaan? Van watter nasie of volk is jy? Nou begin hulle wonder. En Jona se antwoord. Jona wil nie antwoord oor sy werk nie. Want hy weet, op hierdie, hy doen nie nou sy werk nie, maar hy antwoord wie hy is. Ek is 'n Hebreër. Ek is deel van God se volk. Ek is 'n Hebreër. En ek dien die Here. Ek dien die Here wat alles gemaak het. Die aarde en alles bokant die aarde, alles onder die see. God het dit gemaak. Dit is die God wat ek Jona dien. Dit is dan sy woorde, sy getuienis. Jona praat nog altyd. Hy het nie gepreek nie. Hy het net gesê wie hy is. En die matrose word toe weer bang, maar nie nou van die storm nie, maar nou word hulle bang omdat hulle weet, God wat alles gemaak het, wat in beheer is van alles, staan dan nou hier 'n man, Jona, wat 'n profeet is. Hulle het vir Jona gesê, hoekom het jy dit gedoen? Hulle het geweet dat hy vlug, want toe hy op die skip geklim het, het hy gesê, hy vlug.
branders het net nog groter en groter geword. En die mense, die matrose en die kaptein vra vir Jona, wat moet ons doen dat hierdie storm moet bedaar? Want nou weet hulle, Jona het nog nie vir God gebid nie. Jona het toe vir hulle gesê, dit is my skuld, as julle my optel. Jona wil opgaan, let wel, nee? Hier is die eerste keer wat Jona nou sê, as julle my optel, en dan moet julle my weer afgooi. Jona weet dat God sal die storm stil maak, want hy ken vir God, en hy weet dit is sy skuld. So Jona sê vir hulle, gooi my in die see, dan sal hierdie storm stil word. Die matrose is nou bang, want hulle weet Jona is 'n profeet van God, en wat gaan met hulle gebeur as hulle nou vir Jona doodmaak? So nou vra hulle, nou probeer hulle eers self, hulle probeer harder roei, hulle dink, miskien moet ons teruggaan na die land toe, want die skip is nog nie so ver in, miskien kan ons teruggaan om ons lewens te red. Hulle gooi nog van die vrag af, hulle probeer eers self. Nou hoe baie keer in ons eie lewe, as ons in 'n storm is, dan probeer ons eers self dinge doen. Ons wil eers self dinge reg doen, voordat ons met God gaan vra. Maar die branders het net groter geword en groter geword. En die matrose begin bid en roep na die Here. Hulle roep vir God aan en hulle sê, Here, help asseblief vir ons. Asseblief moenie dat ons vandag doodgaan nie. Hulle roep die God aan wat kan red. En ons weet mos vandag ook, God kan red. Dit is nie mense of dit wat ons doen, wat ons kan red nie. God alleen kan red. Help ons, dat ons nie iemand doodmaak wat onskuldig is nie. En die matrose erken vir God, U is Here. Here, U kan doen wat U wil doen. En die storm het stil geword. Die wind het gaan lê. Die Engels is maar so mooi, but Lord, please do not let us, because of this, do not say that we have done something wrong. Matrose, wat eintlik harde mense is, waar ons kan sien, as God naby kom, hulle harte word sag. Want waar God teenwoordig is liefde. Daar is nie meer haat nie. Hierdie verhaal van Jona is my duidelik die teenoorgesteldes, hoe mens kan sien, God werk anders. Waar liefde kom, kom ook vrede. Die storm word ook stil. Hulle het toe vir Jona opgetel en hom weer in die see gegooi. En die see het kalm geword. Die branders was nie meer groot nie. Die matrose het die Here geprees. Hulle het geweet, maar God is 'n lewende God. Is nie soos hulle afgode wat dood is nie. Hulle het geweet, God het beheer oor alles. En wat doen hulle? Hulle het begin om 'n offer te bring vir God. En hulle het beloof om nog meer en meer offers te bring en vir die Here te gee. En as ons dink aan ons lewe vandag, ons kan ook offers bring. As ons sing, as ons bid, dan is dit ook 'n
offer wat ons bring vir die Here. Ons lewe, die manier hoe ons lewe, is ook 'n offer as ons vir God erken, as die God wat alles kan doen. Maar net die prentjie waar hulle vir Jona oplig. Onthou die mense van die ou tyd het geglo, die see, onderwaters is die Seoul, is die slegte plek, dis waar al die bose geeste slegte goed is. So nou moet hulle vir Jona daarin gooi. Ons verstaan hoekom was hulle so bekommerd. Die storm het stil geword. Ou kan saamvat, wat weet ons van Jona? Hy het self gesê, hy is 'n Hebreër. Beteken, hy behoort aan God. Hy is afgesonder. Hy is 'n kind van God. Dan lees ons ook, bietjie sleg. Jona is ongehoorsaam. En hy is in vertwyfeling. Hy wil nie na die mense van Ninive toe gaan nie. Want hy weet in sy agterkop, hulle agtergrond, hulle is wreed. Hy wil nie na daai mense toe gaan nie. Hy is miskien bietjie hoogmoedig. Hoe voel ons oor ander mense? As God vir ons roep om te gaan doen, dan besluit ons ook soos Jona. Daarna toe sal ek nie gaan nie. Jona is op 'n baie laagte punt in sy lewe. Hy wil vlug. Hy vlug en hy gaan in 'n diep slaap. Maar Jona moet weet, God is in beheer. God is almagtig. Binne in ons elkeen, in die aarde, maar ook buite. God is die skepper van die hemel en die aarde. God is in beheer van 'n storm. God kan die storm ook weer laat stil word. Ek kan sê van in my lewe, ek het ook al 'n storm beleef. En dan dink, jy kan wegvlug van God af. As ek dink, my tyd van storm, ek het gehardloop, dan doen ek dit, dan doen ek dit, dan doen ek dit. Maar my roeping, wat God my voorgeroep het, was die laaste wat ek wou gedoen het. Doen ander goeders, maar doen nie wat jy moet doen nie. Ons sien maar God is die Here wat doen wat hy wil doen, want God se planne is klaar uitgewerk vir ons. Ons maak ons eie planne, maar God het klaar in Spreuke lees ons ook mos die mens buk en weeg, maar God beskik. Spreuke. Ons lees ook, God is lief vir alle mense. As ons lees hierso, die Jode, die Israel mense, God het hulle geseën, sodat hulle weer ander mense moet gaan seën. Maar as dit goed gaan, hoekom wil ek nou na ander mense toe gaan? Dit gaan mos goed met my. So, los my, dit gaan goed, ek is tevrede. Nie nou sê, ek moet na ander mense toe gaan. Jona het ook so gedink. Maar ons sien, God is anders. God se hart is lief vir alle mense, nie net gelowige mense nie. God is ook lief vir die mense wat ander mense so breed aanval en mense doodmaak. God is ook lief. Want
God se plan is om te red wie verlore gaan. God se tweede, die eerste is liefde, tweede is genade. God se genade is vir almal, vir Jode, vir ons gelowiges, vir Christene, maar ook mense wat nog nie vir God ken nie. God se genade is ook vir hulle. Ek dink so altyd, as die son skyn, dan dink ek, God laat skyn die son oor almal. God gee nie net sonskyn vir hierdie groepie mense, met hierdie groepie mense mag son skyn. God se genade is vir almal. Ons kyk gou, wat het in die storm gebeur? Binne in die storm het Jona vir God erken as die God wat lewe, wat waarlik God is. Die matrose besef ook wie is God en hulle lewens verander. Hulle het beloof, hulle sal vir altyd offers bring aan die Here. Hulle aanbid vir God, nie meer hulle afgode nie. Hulle het verander, want hulle sien God is almagtig en hulle erken God se gesag. As ons nou dink, hoe kan ons lewe? Ons kan ook stil word en sê, en besef, wie is God? Wie is God? Wees stil en weet, staan in Psalm 46, die Dawid geskryf het. Wees stil en weet, ek is God. Bedaar en erken dat ek God is, hoog bo die nasies, hoog bo die aarde. En ek dink, nou kan ons opstaan en gaan ons saam sing. Ek swoeg, ek val en gly, as die stem verdof in my. Voor die Heer, kom word ek stil, buig my hart en buig my wil. Daar is waters in woestyne, by die herder se fonteine. As die storms woed in my, sal ek daar my rus kon kry. Wys my hoe ek moet leef, leer my om nie te ken. Ek alleen verbrou en dwaal, alleen kan my kom haal, op die weg kan nie my hou, al is dit swyl, al is dit nou. Daar is waters in woestyne, by die herder se fonteine, as die storms woed in my, sal ek daar my rus kon kry. Gee my lig, omskemer my, as ek vol swag, kom anker my, want ek is broos, onvas, onwys, sal U vir my die pad
kom wys waar die spore my in lei. Wil ek wandel, wil ek bly. Daar is waters in woestyne, by die herder se fonteine. As die storms woed in my, sal ek daar my rus kom kry. Ja, daar is waters in woestyne, by die herder se fonteine. As die storms woed in my, sal ek daar my rus kom kry. Sal ek daar my rus kom kry. Sê dankie. God se doel met mense is dat ek en elkeen van ons in hom sal glo en dat ek sal bely en dat ek hom sal erken as God. As ons dink wat het gebeur met Jona, hoe kan ons vandag ons lewe, dat ons ook sal weet, ons roeping, ons moet weet, waarvoor is ons geroep? Ons kan nie wegvlug van ons roeping wat God vir ons het nie. Jona wys ook vir ons, hoe moet ons anders dink oor mense? Ek het geskryf hier vir myself oor Ninive mense. Moet ons ook dink, mense wat sleg doen, is slegte mense? Hulle doen slegte dinge. God kan dit verander. En as ons dink verder, God het die mense van Ninive gered. Jona het nog altyd min woorde gepraat. Hy het net kort een sinnetjie gesê vir hulle, julle moet julle verander, want God gaan julle straf. Vir 3 dae het Jona geloof gepraat, net dit. Jona het geweet, God se genade is groot. Toe dit gebeur en die mense verander, Jona is nie eens opgewonde. Hy gaan sit op die berg en hy kyk en hy sê, ja Here, ek het geweet u gaan dit doen. Mag ons nie so lewe nie. Mag ons so naby aan God lewe. As ons ver weg is van God, dan begin ons uit ons menslike natuur lewe, wat nie altyd mooi is nie. Maar as ons nader aan God, dan lewe ons met God se hart van liefde, genade en nie oordeel nie. En dan is daar ook 'n belofte vir ons in hierdie verhaal. God beloof, as dinge om ons sleg gaan, God is nog altyd daar. En God se plan verander nie. God hou by die plan vir ons lewe. God is vol genade. As ek dink oor my eie lewe, waar God vir my afdraai, afdwaal pad gaan haal het en teruggebring het, dit is genade, net genade. Daar's nog een lied, ek gou wil hê ons moet luister, ja. Waar is die oorwinningslied? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat U deur die Heilige Gees met elkeen van ons praat.
Ons weet, ons erken vir U as God. God wat beheer het oor alles. U is God. Dankie dat U vir ons gemaak het na U beeld, Here. U het vir ons gemaak om vol liefde te wees, om ook genade te kan hê vir ander mense. U het ons gemaak om ander mense te help, Here, om vir ander mense om te gee. U het ons gemaak om te lewe, om wakker te wees, nie om te slaap, nie om te vlug nie. U het ons gemaak, Here, om te kan praat. Jesus Christus het gekom na hierdie aarde, aan die kruis vir ons betaal. Ons is gered, Here. U genade, U liefde het vir elkeen van ons gered. En daarvoor wil ons U kom loof en kom prys, Here. U is goed. U is God. Dankie dat U nooit van ons vergeet nie. U ken ons elke een. Asseblief, gaan saam met ons as ons nou hier uitstap, dat ons hierdie boodskap in ons harte kan vashou en kan weet, Here, U het ons lief. U kan vir ons in ons storm omhaal, want U dra vir ons. U hande is rondom ons. U is voor ons. U is agter ons. U is langs aan die kante. U is bokant en onder en U is ook binne in ons. U teenwoordigheid in ons lewe is waarvoor ons so dankbaar is, Here. En ons wil nie ver weg van U af wees nie. Want U gee vir ons vrede. U gee vir ons ook die omgee. Gaan met ons in die res van die week, Here. Wanneer ons lewe op 'n moeilike punt is, 'n punt is wat voel soos 'n storm, by ons, dat ons sal weet U is daar, en dat ons sal aanhou om te erken, U is God. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dan nou geld opneem, en terwyl ons dit doen, gaan ek 'n lied speel. The Lord will bless you, the Lord will keep you, the Lord will make His face to shine upon you, the Lord will bless you, the Lord will keep you, and be gracious unto you. The Lord will bless you, the Lord will keep you, the Lord will make His face to shine upon you, the Lord will bless you, the Lord will keep you, and be gracious unto you, and He will give you peace, and He will give you peace, and He will make His face shine upon you, and He will give you peace, and He will give you peace, and He will turn His face to you. The Lord will bless you, the Lord will keep you, the Lord will make His face to shine upon you, the Lord will bless you, the Lord will keep you, and be gracious unto you. Shalom, shalom, shalom.
enjoy the fullness of Shalom. Mag die Here sy genade, sy liefde en sy vrede saam met elkeen van julle wees en bly.